Kom, Justin, het ons jou school weer doen. 2 plus 2. Dat is 4, mami. Skryf het neer, Justin. Justin, jy kan nie so lelik skryf nie. Skryf reg, Justin, man. 3 plus 3. Wat is 3 plus 3? 6, mami. En ons skryf hom neer. Wat leer jy vrou vir jou? Kijk hoor, net lyk dit krat met uit, Justin, en skryf het hoor. Jy kan nie so net skryf in jou boekie. 2 maal 1, Justin. Skryf het neer, Justin, jy vat te lang. Jy kan nie wel so dom wees, jy. Jy moet nie, Justin, nie plus, jy. 2 maal 1. Jo, maar jy is dom, jong. Wat gaan in die kop in? Wat is 2 maal 1, Justin? Justin, jy is misschien over my kwaad te maak. Ek ga nie aan om jou praat, jy. 2 maal 1, skryf vir my. As ek nou hier terugkom, soek ek die 2 maal 1. Hoor jy vir my? En ek soek een rechte antwoord. Justin, hoe ver is jy? Ek hoor niks, sê. Het jy geskryf 2 maal 1? Wat ek sien? Justin, weet jy nie wat is 2 maal 1 nie? Nee, jyre man, ek kan nie so aan met jou praat, jy. Ek betaal dat school voor jou. Gaan kamer toe. Goeiemorgen, mevrouw. Kan ik maar aankom? Ik kan maar aankom, jy. Jyvrou, kan maar sit. Dank u, mevrouw. Wat maak jyvrou hier vandag dan? Die rede hoekom ek hier is, mevrouw. Ek is baie bekommerd oor Justin. Oor Justin? Ja. Lately let ek op dat dinge nie goed gaan hê by hom. Like so, hy's probleme by die huis. Nee, hoe bedoel jy vir dan nou probleme by die huis? Justin doen nie mee om school werk soos gewoonlik nie. Van het lyk nie asof Justin konsentreer in die school nie. Justin sla baie. Jy vrou, die probleem met Justin is, Justin speel vir hom hoog buiten. En wanneer hy huiswerk tyd is, kan Justin nie konsentreer nie. Dit is die probleem, jy vrou. Ja, maar soos ek vir u sê, u kind was baie gelukkig gewees, hy het om schoolwerk gedoen, maar nou in die laaste tyd is dinge totally different, so ek wil maar net weet, wat gaan aan, is daar miskien een probleem? Nee, gaan niks aan die vrou. Wat gaan? Ek gaan niks aan die vrou. Mevrou, ek is hier eindelijk hier om lang te kom sit, ek wil net weet, wat gaan aan, want soos ek nou ingekom het, toe sien ek dan hoe u die kind behandel. Nee, juffrou, dit is maar net hoe ek praat, Justin weet dit. Die kind is baie, baie, baie op hom nou, soos ek sê. Een mens weet eens hoe om in die kind te praat, dan huil hy, of hy taal nee, jyvrou, dan, iets wat hy op hom nou. So. Nee, juffrou, dan is het juffrou. So mevrou wil nou die school blijm vir die kind se probleem. Juffrou, ek blijm nie, man. Ek sê, man, het is die eerste maal wat ek nou dit hoor, wat juffrou nou vir my kom sê. Mevrou, ek het nie gekom om te kom stry met u nie. Ek wil maar net geweet het wat gaan aan. Maar soos jy mos nou sê, as niks verkeerd nie, sal ek maar nou gaan en... Nee, is reg, juffrou, dankie dat juffrou gekom het. Oké, dan, tot ziens. Bye bye, lekker dag, juffrou, tot ziens. Sê, goeie naam. Hi, dan, my liefie. Sê. Alright, en jy? Ek is alright. Hoe was jou dag? Nee, was alright, ja, net lekker moeg. Jy lijk moeg. Ja, ja. Worry, die juffrou was jy. Sy sê, Justin focus sê. Justin het nerves en sulke goede probleme. Kan jy dit geloof? Jy dink die probleme is by die school, maar die probleme sê nie. Ja, nee, maar ek is wel voor. Ja, die vader sê, sê sy nie, sy gaan maar weer met my praat. Justin! Justin! Jere, hoor jy nie, ek roep jou nie. Hoekom vaar jy so lang? Jy sê nee, jy so gaan koop brood. En jy koop bloerub en jy koop die sasko nie. Ek sê vir jou, van jy sê het so dom. Wat kan nou jy? Nee, moet jy, waar gaan jy met jy met die kap praat? Wat gaan jy nou alweer? Jy wil jy hoor jy nie. Nee, wat sê van jy hoor jy? History repeat itself. Daar kan jy nie so 2 maal jy nie. Hoe kom jy? Ja, ek wil my reg helpie. Ja, ek wil my stom, maar wil jy vroeg naar my kom. Jy wil my reg helpie. Ek help hem. Ek help hem. Nee, en jy moet hem reg help. Jy moet nie soos hy stress op om jy hoor. Nee, ons moet daar maar school voor jy wat leer en voor. Nou, sê, jy moet leer by die huis op kerkie begin sê dan. Die hoor jy nou aan gaan sien het, blijk het vir my net, ons moet aan slaar raak. Nee, sê van, waar toe blijk ons slaar raak? Ek sê jy jou net, ek gee jou vriendelike waarschuwing, asjeblief. Nee, die kind moet gehelp word en jy gaan nie so praat met die kindie. Ek help nie. Ek sien al klaar waar toe gaan die ding. Ek sien klaar waar toe gaan die ding. Ek kan mis help as hy kind dom is hy. Jy sê nie vir jou kind, jy is dom, jy help hom recht. Nee, maar hy is moeg as jy jou weet, jy moet maar sakkel met hom, jy moet hom sakkel met die huis. Nee, dit werk jy so nie, wat sy maas jy? Nee, hy is net soos jy. Wat sy maas jy? Hoe bedoel jy wat sy maas jy? Nee, hy was een rechte ma. Nee, een rechte ma wat vir haar eie kind sê, hy is dom. Nou wat is hy dom? Wat maak jy sensie? Die kind kan nie haar wel onderlui nie, hy het nog een groot toekomst.
toekomst voor hem. Toekomst? Ja, ja dat is een dom toekomst. Toekomst en dat is niks in huis keerder. Nee, dan gloei je erg in die kind. Ik denk die beste is net. Nee, ga niet. Je lijkt zo weggelopen als ik die waarheid praat. Goeiedag, oor Justin's manier wat hy het by die school. Maar vrou, ek het al die story gehoor. Wat is die story? Die juffrou sê die kind lei aan nerves en die kind slaap in die klas en die kind bly vaak. Maar ek het maar gesê, dis die huisprobleem, dis 'n skoolprobleem, my mevrou. So, hoe is hy by die huis? Nee, Justin is quite fine. Justin is 'n kind, dis 'n normal kind. Hy speel en gaan te kere. En jy sien, jy sien niks? Nee, niks van my kind. Is dit en sy pa ook, hy sien nee, ook? Nee, hom pa sien, hom pa werk en dan is hy by die huis, maar niks van my Justin. Ja, van die juffrou het genoem van hy slaap by in die klas. Ek dink Justin was speel om hy sy was een baie breed kind gewees. Ja, hy is nog steeds breed. Ek weet nie hoe bedoel sy. So jy sien niks? Nee, ek sien niks. En alles is okay? Alles is fine. Is dit okay as ek miskien 'n paar oomblikke met Justin kan hê? Nee, is reg. Moet ek hom roep? Asseblief, man. Justin! Dankie. Hallo, Justin. Hi, hoe gaan het? Goed. Is jy reg? Okay, ek is Lynette. Ek is, soos ons al sê, social worker, maatskaplike werker. Waar ons met kinders help. Is dit okay as ek jou 'n paar vrae kan vra? En jy hoef nie skaam en bang te wees vir my nie, hoor. Ek is net hier om te help. Jou juffrou het my kontak. En sy het vir my gesê dat sy's 'n bietjie bekommerd oor jou. Is daar iets wat jou pa? Wat nou van dit jou pa nie? Is jy seker? Jy hoef nie bang te wees nie. Kijk, jy gaan tussen ek en jou wees, nie? Jy weet somtijd, dan is ons as kinders een bietjie bangerig om te praat, maar jy kan my vertrou. So is daar iets wat jou pla? Is daar iets? Wat gaan aan? Mami is betekie hard op my. Slaan betekie. Is dit? En as jy jou slaan, los dit merke op. Is dit? En dit is seer. En hoe slaap jy in die aand? Ik slaap in die reg. En is het dus waarom jy altyd moeg is in die klas? Okay dan. Okay, baie dankie Justin, hoor. Okay dan, baie. Mevrou van die kerk? Ja, mevrou. Daar is mevrou, baie dankie. Plesier dat jy gaan hoor, alles wat jy wil gehoor het. Ja. En ek sal weer in kontak wees met mevrou. Geen probleem. Okay, baie dankie. Dankie, dat het goed gaan. Goed gaan. Bye. Justin? Kom eens op. Waar kan je nou 5 euro zien? Wat het jy nou vir die social worker gesê? Kom maar social workers na my huis toe. Ha? As mos ons huis besig het, het ek vir jou gesê, maar uit gaan praat by die school. As wie jy nie, juffrou? Ek praat, Justin. Jy wil nie worry. En ek gaan nie aan om jou praat nie. Ek sê vir jou. Jy moet eens vir my makkie. En sê vir jou pa, gaan jy sien. Justin? Is jy alright, boy? Is het waar wat ik hoor? Ja, word je weer geslaan? Praal maar weer zo mee. Hij heeft die wat je uit die gedoen, doen ze dat weer. Daar heb ik met haar klaar gepraat. Dus moest hier echt die ding doen. Hoe lang doen ze nou dat al? Van het begin toch. Joep, hoe kom je mee niks te zeggen? Is je bang geweest waar? Wie, jou ma, wie? Roep jou maar af mee, Mami? Ja? Ga in de kamer. Wat is het nou? Kijk hier, wat ze moeten horen hier? Hoe moet die wat ze moeten? Jij wil horen. Jij wil redelijk horen. Die kan over je veel, ze zijn die andere mensen. Nee! Die andere mensen zeggen van mij, die komen social workers hier. Jij weet wat je gaat doen in je verleden. Nee, nou, jongens, die problemen is bij de school. Jij doet die dan wel weer. Nee?
Hier was aan mense hier gewees. Nee, jy sê dan net ons is maar nie. Ha? Nee. Jy weet wat jy gedoen in die verlede, nee? Ek weet. Nee? Jy weet wat het gebeur. Ek doe kosie weer. Kan jy, ek dink jy moet sommer nou al gaan. Sê jy my nou uit nou? Ja, asseblief. Nee, dan gaan ek kleur, asseblief. Ek hou kleur, weer vir my kleurekus. Asseblief, gaan net aan. Yes, jong. Joh, ek is moeg, man. Bye, Justin. Mevrouw van de kerk. Oh ja, is mijn girlfriend. Is jouw girlfriend? Oké, ik is mevrouw Muller. En dan... Ik is meneer Kaarten. Blijf te kennen. En meneer is? Ik is meneer Jacobs. Meneer Jacobs. Ja. Meneer Jacobs, ons wil graag die dames zien. Ja, sy bly nie meer hier nie. Die rede hoekom, deur wat gebeur het met haar en Justin. Wel, ons is hier reeds in verband met Justin. Kan u my sê, wat is die verhouding met hom? Ja, is my seun. Okay, het meneer een paar minute vir ons, want ons kom nou hier vir Justin. Hier is die probleem, ek kan maar sit. Nou, meneer Jacobs, ek was vroeger vandag hier gewees. En ek het met mevrou Van Ecker gesels oor Justin. Dan het ek ook een paar minute gehad wat ek ook met Justin gesit en gesels het. Okay. Ek die juffrou het my geskakel en gesê dat hulle Justin gaan nie goed aan by die skool nie en is 'n bietjie bekommerd oor hom. Okay. Ek het nou met die mamie gepraat en het ek met Justin gepraat en hy het vir my uitgelê van wat gebeur by die huis. Is ek nou wanneer meneer nie is nie. Ek weet of meneer bewus is daarvan nie. Wel, ek is nou bewus daarvan, want vroeger toe ek huis toe kom, toe sien ek haar aan die kitchen en hoe sy praat met Laitie. En ek het haar sommer aangevat op dit. Sy is reeds die rede hoekom die Laitie so in die probleme dat die onderwijser moes nog van gebruik. Ek dink amper sy dit genoem. Ja, nee? Sy het genoem, natuurlijk. Nee? So, sy het comments aan die Laitie gegee, sy het goede gesê vir hom, sy is dom en hy goede, hy breek jou kind so af. Verstaan? En ek bleer school op hy. Wat sy gedoen het was hier, ek stem nie saam in dit nie. Dat het achter my rug gebeur. Wil om die waarheid te sê, meneer, van dit wat ons al gehoor het, is ons eindelijk hier om Justin te kom haal? Nee, meneer, nee. Oh, rerig, ek was altyd bang vir die om te gebeur. Rerig, waar. Weet jy hulle wat het gebeur in die verlede? Wat het gebeur, meneer? Die hoekie was physically en emotionally was hy abuse gewees deur sy ma. En meeste van die goede het gebeur die tyd toe ek in die werk was. Ek was hier altyd om seker te maak dat alles reg loop by die huis. Met wat ek vanoggend gesien het, nee, toe sien ek nee, sy doen wat sy nou in die verlede gedoen het. Toe besluit ek nee man, ek is nou op van haar, ek is moeg van haar, ek is dik van haar, rarig. Want so ken sy wil nie wil aangaan nie, rarig. My kind kom eerste, maar ek ken nie, ek verstaan het hier rarig waar, maar soos ek sê, ek wil net julle nog iets vra, net vir nog een kans, net om my een kans te ken gee dat julle kan sien hier, ek kan rarig na my kind kyk en ek kan sien dat ek maak seker, hy kry alles van die beste, ek soek net die beste vir my kind, rarig. Nee, ons is hier om te sorg dat Justin gelukkig is. So, watter stappe gaan u neem om seker te maak dat hy gelukkig is? Ek sal nou nie my werk kan losie om na die kind te kykie. Maar ek ken my ouers, hulle al twee is nog haar, so vir die kinders, vir my sisterse kinders ook, so hulle ken my kinders ook na kyk. Maar ek vraag asseblief, ek smeek u, asseblief, gee my net nog een kans, asseblief, ek vraag u baie mooi. Net om myself te bewys dat jy kan sien, nee, hy word mooi omgesien na Justin. Is my seun, ek sal hom alles gee, rarig waar. Ok meneer, ons hoor nou wat jy sê.
Kan ons miskien met Justin praat? Ja, is die probleem. Kan jy Frans al vir hom roep? Justin? Hi Justin. Hoe is jou verhouding met jou pa? Ek kan sien my pa is baie lief vir my. Justin, by wie verkies jy om te bly, by jou ma of jou pa? Jou pa. Pa. En sê my, was jou pa al aangemeen met jou? Nee. Wel Justin, baie dankie. Jy kan maar gaan. Oké, meneer. Ek en my kollega gaan maar deur ons notas gaan. Daar is 'n bietjie hoop dat ons Justin in die toesig sal dan los. Maar ons moet die prosedure volg. So meneer sal oor 'n week sal ons dan weer opvolgwerk doen. Baie dankie dat julle nog gekom het. Ek hoop die eerste gaan nie gebeur. Hoop en vertrou die eerste sal nie gebeur. Gaan julle maar sien, hè. Kyk goed na Justin, meneer. Ja, sien, sien, sien.